Goeiedag, ek is Willie Botha van die Bunbury Gereformeerde Evangeliese Kerk in Australië. Kort na Jesus se opstanding het twee van sy disippels, Klopas en die ander een wie se naam ons nie weet nie, op pad geloop na die dorpie Emmaus toe, so 12 km weg van Jerusalem. Onderweg was hulle druk in bespreking. En terwyl hulle nog so saamloop, het Jesus by hulle aangesluit. En dan vra Jesus vir hulle, wat is hulle so besig om so druk met mekaar te bespreek? En dan kom ons agter dat daar eintlik in hierdie hele gedeelte 'n klomp emosies ter sprake kom. Is hulle somber gesigte wanneer Jesus vir hulle vra en hulle vir Jesus vra oor weet hy nie wat aangaan in Jerusalem nie. Dit is die ontsteltenis wat hulle het as die vroue die oggend by die graf kom en dan aan hulle gaan vertel dat Jesus nie in die graf is nie. En dan sê hulle ook vir mekaar, ons het so gehoop dat hy die een sou wees wat die Messias sou wees en die nuwe koninkryk sou bring. En mens hoop daarin 'n stuk geteleurgesteldheid en 'n beskaamdheid van hoop. En dan begin Jesus om die skrifte vir hulle uit te lê en begin by die Ou Testament en lê uit van hoe die verlossingsgebeure sou verloop. En so het die pad omgegaan en uiteindelik by Emmaus aangekom en Jesus het gemaak asof hy wou verder gaan. Hulle het egter daarop aangedring dat hy by hulle moet oornag en oorbly. En dan aan tafel, terwyl hy die brood breek, het hulle miskien sy hande gesien of sy gesig herken in die bietjie lig wat daar was. En dan het Jesus uit hulle gesig verdwyn. En dan lees ons in die Bybel dat hulle oë oopgegaan het. Ewe skielik was dit asof die werklikheid tot hulle deurgedring het. En hulle was opgewonde, hulle het dadelik opgestaan en weer terug die hele 12 km pad, nou in die donker, teruggeloop na Jerusalem toe om dit aan die ander disippels te gaan vertel. En wanneer hulle hulle sien, hoor ons, is dit amper aanvoelbaar, die opgewondenheid wat hulle sê, ons het die Here gesien. Het gaan nou nie meer oor 'n leë graf nie, maar het gaan daaroor dat hulle Jesus gesien het. Partykeer in ons gedagtes bly ons nog by Goeie Vrydag. En daarom is dit so belangrik om die opstanding as die ontknoping of die konsolidering, die hoogtepunt van die verlossingsgebeure te sien. En wanneer ons besef dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, loop ons as Christene nie meer met lang somber gesigte, onthoopte mense rond nie, maar gaan ons as ware die toekoms in en verkondig ons die opgestane Here met opgewondenheid en 'n lewende hoop. Amen.